Goeiedag julle. En hier sit ons weer by wiskundige geletterdheid en vandag doen ons les 2 en ek wil julle net voorstel aan my pragtige span hierso en ons begin by Megan. En dan sit Bila en ons het Verdros. Hallo julle. En dan het ons weer Fransie Postma van Hoër Volksskool Potchefstroom. Baie dankie en dan gaan ek sommer gou eers my skerm hier sommer met julle share. Moet ek by verkeerde knoppie. Maar sy kan julle om sien Dros. Ok, alright, ons praat oor inkomste en uitgawes, wins en verlies en hierdie afdeling is in 2 dele opgedeel. En om hierdie werk te doen, moet jy alreeds percentages en BTW ken. Julle het dit in elk geval in die eerste kwartaal of in reeds behandel, breuke, afronding, verhouding en koers, en jy moet inligting op tabelle en grafieke kan interpreteer, jy moet grafieke kan teken, financiële dokumente verstaan, maar ek praat van huishoudelike dokumente soos kontantstrookies of sulke goed, en tariefstelsels verstaan en daarmee kan werk, maar ek gaan in elk geval tariefstelsels gou-gou weer met jou vinnig doen. Ok, is 'n grafiese voorstelling van hierdie afdeling van finansies, inkomste, uitgawes, wins en verlies en begrotings waaroor ons gaan praat, dan gaan ons aan tariefstelsels raak en so 'n bietjie aan BTW. Alright. En voordat jy kan begroot of wins of verlies kan bereken, moet jy in elk geval eers weet wat is inkomstes en uitgawes. So hier gaan ons. Inkomste. Okay, Dros, wat is inkomste dink jy? Juffrou, dit is al die geld wat iemand inkry, soos bijvoorbeeld sy salaris of iets soos dit. Dis reg. So dit verwys na geld wat jy ontvang of wat die huishouding inkry, salaris of 'n loon, rente, wat jy, as jy dalk 'n belegging het, en of donasies, geskenke, erfgeld, sakgeld, beurse of lenings, enige van daai. En daar is verskillende soorte inkomstes. Ek wil net gou by Bila hoor. Bila, wat is die verskil tussen salaris en loon? Juffrou, is loon nie soos iets wat jy weekliks of daagliks kry nie en salaris is wat jy aan die einde van jou maand kry. Jy sla die spyker op die kop, dis reg. So salaris is maandeliks en loon is dan weekliks of soos hulle praat van Fortnite 2 weekliks of so. En ons kry verskillende types inkomstes. Ons kry 'n vaste inkomste, 'n veranderlike inkomste en 'n toevallige inkomste. Vaste inkomste is iets wat nie verander nie. Kan jy 'n voorbeeld noem daarvan, Megan? Juffrou, is dit nie soos jou salaris nie? Jy's heeltemal reg. Dis iets wat nie verander nie. Dis soos jou salaris of jou loon dan, wat op 'n vasgestelde tyd wat jy dit ontvang. 'n Veranderlike inkomste sal iets wees wat verander of wissel met tyd. Soos bijvoorbeeld as jy dalk huise verkoop of iets en jy kry kommissie, die bedrag wissel. So dis nie elke keer dieselfde kommissie nie of oortyd of fooitjies waarvoor jy werk of rente maandeliks en halfjaarliks. So jy kry dit dalk nie elke maand nie, jy kry dit halfjaarliks, maar dit kan ook wissel op 'n belegging en dan toevallig ietsie sal wees soos 'n erfporsie of 'n skenking wat nogal regtig nice sal wees as iemand vir ons so ietsie gee. Maar ok, waarom is dit belangrik om tussen die verskillende types inkomste te kan onderskei, Dros? Wag, laat ek net geweer lees, juffrou. Ok, dis nie, wat, hoekom moet ons weet wat is die vaste, veranderlike en hoekom moet ons die verskillende types inkomstes weet? Nee, ek weet regtig nie. Ag, om te kan begroot, man, dan kan jy mos nou jou finansies baie beter beplan. So, as 'n spesifieke bron van inkomste toevallig of veranderlik is, kan jy nie elke liewe maand op daai selfde bedrag geld staat maak nie, dis al. Alright, en uitgawes verwys na geld wat jy daagliks bestee om te kan bestaan, soos om jou huishouding te onderhou, lewenskoste, kos, klere, huur, vervoer, rekenings wat jy moet betaal of 'n lening wat jy moet betaal en die uitgawes gaan weer presies dieselfde tipes wees. Ons kry weer 'n vaste uitgawe, 'n veranderlike uitgawe en 'n toevallige of 'n onverwagse uitgawe.
iets wat niet verander nie, is een vaste een. Kan jij aan een denk, een vaste uitgave dros? Dros wil niet praat nie. Oké, okay. Dit is een vaste uitgave, is bijvoorbeeld jou huur van jou blijplek, versekering, wat elke maand diezelfde bedrag is, een terugbetaling van een lening, een veranderlijke een sal wees, iets wat elke maand verander, so elektriciteitsrekening is niet elke maand diezelfde nie, jou levensuitgaves soos jou kos of goed wat jy betaal is ook niet elke maand diezelfde nie, tariewe wat jy betaal is niet diezelfde nie, en een toevallige of een onverwachte uitgave, Bila noem vir ons een. Juffrou, is dit niet iets soos as jou kar sal breek nie? Daai goed wat gebeur. Jy is helemaal recht. Is jou kar wat breek. Of een ijskas wat skielik gaan staan. Ja, wat jy nie voor begroot het of beplan het nie. Alright, maar hier is een voorbeeld vraagje oor inkomste en percentage. Amet is een eiendomsagent en hy verdien 7,5% commissie op elke huis wat hy verkoop. Bereken sy inkomste as hy een huis verkoop het vir R998.000. Oké, okay. Megan, hoe gaan hierdie sommetjie lyk? Juffrou, gaan nie die R998.000 maal met 7,5 op 100 sit nie, juffrou? Ja, jy is reg. So, dit is een gewone percentage berekening. Jy gaan 7,5% uitwerk van R998.000 en die ouse commissie is dan R74.850. So, maar dis nou jammer, hy moet mooi begroot hierdie ou wat op commissie werk, want dit is nie geld wat hy elke liewe maand gaan kry nie, en hy se verkoop nie baie makkelijk nie. Ok, en dan as jy 'n vraagie antwoord, beantwoord hom altyd volledig, so hierdie was wat jy uitgewerk het, moet jy byskryf wat jy uitwerk, is die commissie. Want as mens terug gaan na vraag toe, of baie van die vraag loop uit een vorige antwoord uit, en dan het jy klaar jou goedkies daar neergeskryf. Nog een vraag oor inkomste en percentage. Amet het 60.000 commissie verdien op een huis wat hy verkoop het. Die huise verkoopprys was 1.2 miljoen. Hoeveel percent commissie het hy verdien dros? So, hoe gaan die som lyk? Juffrou, gaan jy nie die 60.000 deel met die 1.2 miljoen en dan maal met 100 nie? Jy is helemaal reg. Hulle sê vir jou bereken, die commissie gee hulle vir ons 60.000, so jy moet net uitwerk, wat is die percentage? Hoeveel is dit van 1.2 miljoen? So dis net dros gesê, maal 100, so die ou kry 5% commissie. Alright, nog iets wat, oh, nou, onthou toch jou percentage teken, asseblief, baie keer kry jy 'n punt net vir dit. So as hy nie daar is, hy verloor jy julle punt. Hier is een, let nou mooi op, nadat Amet 5% commissie verdien het op een huis wat hy verkoop het, was daar 1.140.000 oor vir die verkoper van die huis. Wat was die oorspronkelijke prijs van die huis? Nou, hierso het ek die oorspronkelijke prijs, Bila? Nee, juffrou. Ek het nie die oorspronkelijke prijs van die huis nie, maar die oorspronkelijke prijs geld altyd as 100%. So nou daar iets met die 100% gebeur. Ek het my nuwe bedrag daarom van 1.140.000. My oorspronkelijke bedrag is 100% en hy het 5% verminder. So dis 100 minus 5, so my nuutste bedrag verteenwoordig 95% van die oorspronkelijke ene. Alright, en nou maak ek my persentasie 'n desimaal, want dan werk ek net makkeliker met hom. Daar is hy nou 'n desimaal. Nou gaan ek my berekening doen. Onthou, as jy terugwerk van jou nuutste prijs af na jou oorspronkelijke een, deel jy met jou persentasie wat jy uitgewerk het. So daar sê, 1.140.000 gedeel deur 0.95, gee vir my dat die huis was 1.2 miljoen gewees. Alright, nog ene, Amet het gewoonlik R90.000 kommissie gekry op 'n R1.2 miljoen huis verkoop. Hy het die maand net R60.000 kommissie ontvang op dieselfde verkoopprys van die huis.
wat is die percentage verskil in die kommissie? Alright, nou wat is die eerste logische ding wat jij sien, jy moet doen, Megan? Dit is iets wat hy het gewoonlik dit verdien, nou het hy dit verdien. So, wat kan ek daarmee doen? Juffrou, moet jy dit nie by mekaar afbreken nie? Daar is hy. Jy bereken die verskil tussen die twee, en dan gaan ons net eenvoudig die percentage daarvan uitwerk. So, sy, hy het gewoonlik 90.000 gekry, nou kry hy 60.000. Nou, dan op van 1.2 miljoen maal 100 om die percentage uit te werk. Alright, so my nuutste bedrag is 60.000, né? So jy hou hom eerste in jou minusom. En die vorige een was 90.000. So dat, as jy jou sommetjie uitwerk, gaan het mos 'n minus 30.000 wees, omdat het 60 minus 90.000 is, is my antwoord minus 30.000 daar, gedeel deur 1.2 miljoen maal 100, wat dan gaan gee dat jou persentasie automatisch minus 2,5% is. Vir ingeval jy vergeet om te skryf, hy het 2,5% minder gekry, dan staan jou minus klaar daar en dan kry jy jou volle punte. Daar is belangrik, onthou dit. Persoonlike uitgawes, Zain het in Oktober die volgende uitgawes gehad. Hier, 3200 kos en voorrade, 2600, elektrisiteit, 520, selfoon, 'n bedrag, motorpaaiement, meubelrekening, huishoudelike en motorversekering, uiteet en tydskrifte. Alright, kyk, noem vir my 'n vaste uitgawe daar dros. Iets wat elke maand dieselfde sal wees. Die hier geld, maar moet ek net een noem? Dis dan, as jy die ander sien, noem hulle ook. Oké, okay, het zal die hier wees, motorpaaiement, meubel, gaan die meubelrekening ook een wees, vrou? Hy sal ook een wees, ja. Motorversekering en die selfoonrekening ook, ja. Oké, okay, kostjek, as die hier motorpaaiement, meubelrekening, huishoudelike en motorversekering. En is daar 'n selfoon daarby? Ja, daar is 'n selfoon. Ja, vir ouens wat op 'n kontrak is 'n selfoon nogal dieselfde. Myne is nie altyd dieselfde nie, want ek laai altyd ekstra data of iets op somme daar by my rekening self. Alright. En kos en voorrade se bedrag sê hulle vir my is BTW is hier ingesluit reeds. Wat is die bedrag BTW uitgesluit? Dis weer soos 'n ander sommetjie wat ons gedoen het. Jy het die nuutste bedrag, jy het nie die oorspronklike bedrag nie. So dis weer, en jy moet hierdie persentasie sommer regtig jy eie maak. Die, wat het aan die oorspronklike bedrag verander, Bila? Juffrou, eerlikwaar het ek geen idee nie. Ok, Bila, jy het die oorspronklike bedrag, het jy nie, maar hy geld altyd as 100%, en toe het hy BTW bygekry, so hy het verander plus 15%, so my nuutste bedrag verteenwoordig 115% van daai ene, né? So, as ek nou terugwerk na die oorspronklike een toe, gaan ek deel, maar ek maak eers hierdie decimaal om makkeliker met hom te kan werk. So dis 115 gedeel deur 100 geef my 1.15. Nou gaan my sommetjie lees. 2600, dis die gedeel deur my 1.15 en dan het ek R2260.87 was die bedrag gewees voor die BTW bygekom het. Ok, Zain se vaste uitgawes is 'n totaal van 5435 en sy veranderlike uitgawes is dit, ok, ons weet nou al wat die verskil vaste is, elke maand dieselfde, veranderlike is iets wat nie elke maand dieselfde gaan wees nie. Hy verdien 'n bruto salaris van 14.500 per maand. Hoeveel persent van sy salaris gaan vir sy uitgawes in totaal? En rond jou antwoord af. Ok, so so vraag kry, dan gaan kyk jy eers gou en onderstreep somme wat jy alles moet onthou. Soos wat moet ek alles doen? Ek gaan moet 'n totaal kry van beide daai, want hulle sê vir my, van sy, gaan sy al sy uitgawes wees, en dan moet ek nog afrond en 'n persentasie uitwerk. So, eerste ding, my totale uitgawes stel ek by mekaar, my veranderlikes en my vastes, geef vir my R9,903, wat nou
moet ek uitwerk, hulle wil weet hoeveel percent is dit van sy salaris. Hoe gaan die som lyk, Dros? Juffrou gaan by 14.500 mal met die 9.900 en 3 deel met 100. Ok, so jy sê ek moet een percentage uitwerk. So dit ja. Is die, daar is hy, totale uitgawes. Hulle wil weet hoeveel percent is het van sy bruto maal 100. So dit is eindelijk ook maar net een eenvoudige percentage sommetje. En ek sê weer, as jy afrond hierso, wys jou onafgeronde antwoord en jou afgeronde antwoord ook. Alright, dan gaan ons vannacht net na tariewe kyk. Dit is ook een uitgawe, so jy moet het weet. Telefoon tariewe, selfoon tariewe, jy somme net so vinnige rekeningkie. En die eerste vraag is, vir Megan, vir watter maand is hierdie rekening? Obviously gaan ons het seker hierso soek. Of hierso. Juffrou, dit is September, Augustus. Augustus, is reg. Daar so, jy gaan maar net kyk na die datum van die rekening of waar hulle dit uiteengesit het, as hulle dit. Hulle is mal oor om net vrae te vra wat jy net nie daar kan aflees van die rekening af. Hier is nog een vraag, gebruik die inligting in die rekening om te bewys dat die BTW 15% was. Nou, hier is my BTW. So, jy kan het op twee maniere doen en as een memorandum is baie lang, hulle maak plek vir elke moontlike ouse methode. So of jy kan nou die 130 rand en 7 cent vat en 15% daarvan uitwerk. Daar is hy. Of jy kan wat nog doen. Jy kan uitwerk of is 19 rand 51 15% van 131. Daar is hy. Twee maniere en jy gaan jou volpunte kry. En skryf daar bereken BTW. Alright, nog een vraagie. Ek weet, ek gaan nou die antwoord gee, want ek dink jy kan lekker hier sien. Op wat pakket is die eienaar van die specifieke cellfoon, en daar staan hy wegsteek, is die YouTube Flexie 110. Alright. En, wanneer is die rekeningbetaling verskuldig, Bila? Oei, is jy vrou Zoom gauw vandag in die zo? Ok. Alright. Kan jy vir die 31 Augustus, juffrou. Daar is hy. Dis 100% reg, die ou moet betaal 31 Augustus. Wat beteken dit, as die rekening per debietorder betaal word, Bila? Juffrou, is dit nie soos op skuld nie, of, nee, ek weet nie. Dros, weet jy? Juffrou, dit is soos as die geld soos die hoeveelheid in die einde van die maand self by jou rekening afgetrek word. Dit is reg, dit is die ooreenkomst wat jy getref het met jou maatskappy waarmee jy besigheid doen of wat ook al, en dan teken jy een ding en jy gee jou bank toestemming, dat hulle elke maand die geld kan oorbetaal in die betrokke maatskappy se rekening in. En die verskil tussen een debietorder en een aftrekorder is, een debietorder is kan een verskillende bedrag wees. Soos het sê nou my selfoon rekening is hierdie maand 149 rand en volgende maand 180 rand, dan is het een debietorder, is nie een precieze bedrag nie, maar aftrekorder is een vastgestelde bedrag die hele tijd, een vaste bedrag. Alright, maar daar is hy. En dan kyk ons vannacht na municipale tariewe. Hierdie tabelliekie wys die tariewe betaalbaar vir elektrisiteit volgens die elektrisiteitsstelsel wat aan die huis gekoppel is. En die vraag is, ok, ons lees eers altyd jou tabelliekie mooi, dis vir klein tot medium huise vooraf betaalmeter, so energiekostes is, word aangedui in cent per kilowatt. Ok, toon aan deur middel van berekening hoeveel dit sal kos, indien 150,5 eenhede krag per maand met hierdie stelsel gebruik is. Nou, dis nou heel eenvoudig, ek gaan dit net maal met my energiekoste. Al wat jy moet mooi onthou, is hierdie goed in cent geskryf, cent per kilowatt. Al die elektrisiteitsgoed werk so. So, jy gaan jou sommetjie doen, maal 90,16 en dan is jy nie klaar nie.
dan deel je dit met 100, dan skakel je dit om na rand toe. Kijk, dis omtrent die moeilijkste bij een municipale tarief, is jy moet daai raak lees. Oké, en banktariewe kan nogal een vangplekkie wees. Jy betaal die banke fooi vir bijna elke liewe transactie wat jy doen. Hulle doen vir jou bitter min verniet. Oké, nou hier is een voorbeeld van een banktarief. As jy geld trek by jou eie OTM, met ander woorde sien, maar jy is APSA en jy trek geld by jou APSA OTM, dan is jou banktarief R2 vir elke R100 of een gedeelte daarvan wat jy trek. En hierso is sommer sy vraagje op. Bereken die fooi betaalbaar, indien jy R500 getrek het by jou eie bankse OTM, dan gaan ek nou dit doen, daar so. Eerste ding is, jy skryf jou formule altyd volledig uit, skryf om. Jy kry 'n punt net vir die feit dat jy die ding raak gelees het, die regte ene. So R2 vir elke R100 of 'n gedeelte daarvan. Nou moet ek toch net eers kyk hoeveel R100 is daar my R500, dis makkelijk. 500 gedeeld deur 100, dat is 'n R500. So nou gaan ek net eenvoudig, want hulle sê vir my is R2 vir elke R100, is 2×5, so die ou gaan 'n R10 bankfooi betaal. Right. Nou daar is nou nog mooi. Ons gaan nou enetjie doen waar jy die gedeelte daarvan moet bereken. O, en benoem jou berekening asseblief bankfooi wat jy uitgewerk het. Jy sê nou weer, nou het hierdie ou R520 getrek by sy eie OTM. Ok, nou het jy klaar gesien hoe lyk hy sommetjie, gaan ons weer. Jy skryf jou formule heeltemal uit. Daar is hy. R2 vir elke R100 of gedeelte daarvan. Volgende ding. Hoeveel R100 is in R520? Right. Is R5,200. Ok. Nou sal mens dink, jy gaan het net met 5 maal, maar moet nie. Want daar staan of gedeelte daarvan. Wat denk jy beteken dit, Megan? Gedeelte van dit word afgetrek, word bankkoste betaal. Ok, wat denk jy, Bila? Hy wil my weer nie sê nie. Ok, gedeelte daarvan beteken dat enige bedrag minder as R100, want hulle praat van R100 of gedeelte van die R100. Enige bedrag minder as R100 word ook hanteer asof dit R100 is. So as jy R5,200 het, gaan die R20 ekstra, R5,2, tel sommer as 'n hele R100. So as jy hom dan gaan afrond, of moet jy hom oorrond, so dit gaan wees 6. Hulle gaan jou slaan asof jy R600 getrek het, so jou antwoord gaan dan wees R2×6. Verstaan jy, Megan, moet ek weer wys? Is jy reg? Ja, ek verstaan hom, juffrou. Ok, alright. Banktariewe, hierso, nou gaan ons hierdie onderste enetjie behandel. Dit is, die persentasie sommetjie moet jy altyd mooi verstaan. Jy moet jou volgorde van bewerking mooi onthou. So jy gaan altyd van die gatkant af werk. Hierdie berekening is baie belangrik as jy 'n persoonlike belasting doen in matriek ook. Bereken die bankfooi betaalbaar indien R780 elektronies oorbetaal word. Nou daar soos EFT beteken geld is elektronies oorbetaal. Alright. Eerste ding, jy skryf jou formule heeltemal uit. Heeltemal R54 plus 0,75% van die waarde. Right, van watter waarde dink jy praat hulle daar, Dros? Juffrou, dit is daai waarde van R780 wat jy betaal het. Dis reg. So jy gaan R54 in elk geval betaal en dan gaan jy 0,75% van daai bedrag betaal. Dis hoekom ek sê jy moet vir jou hakies self insit. So jy sit vir jou hakies hier om. En dan skryf jy hom uit 0,7 per gedeeld deur 100 maal 780, so ons gaan daai apart doen, en as jy daai antwoord het, tel jy het by R54, en dan het ons bankfooi. So, sit self jou hakies in, dis belangrik, en dan werk jy somme van achter af, want ek moet eers maal en deel voor ek kan plus en minus. Raai, dan gee hierdie antwoord, is R585 plus my R450, en die ouse bankfooi om R780 te EFT is R10,35. Goed,
En blijkbaar is het goedkoper om geld met jou te betalen met jouw kaart, sommer net so vir interessantheid, as wanneer jy die contant gaan trek en het dan betaal. Alright, so hier is een oorsigie, begrotings, inkomste en uitgavestate, wins en verlies, begrotings. Wat is een begroting, Bila? Juffrou, dit is soos as jy een sekere hoeveelheid, hoeveelheid geld het vir een sekere ding wat jy wil doen, juffrou. So jy gaan beplan hoeveel jy moet in kan sit. Een begroting is een document wat voorspelde inkomste en uitgawes vir een sekere tydperk aandui. Met ander woorde, dit word gebruik om te kan beplan, soos Bila nou vir ons gesê het, hoe om te weet om jou geldsake of persoonlik of by jou besigheid te hanteer. Dit sluit dikwels ook een beskrywing in van die voorspelde of beplande inkomste uitgawes en die werklike inkomste en uitgawes, en dan vergelyk jy dit met mekaar. So dan is dit net makkeliker om te beplan. So hier is sommer net so begroting van een skool. Alright, so jy het gewoonlik die werklike inkomste en die uitgawes in die vorige jaar, ons het nou sommer hier ver terug, 2010, en dan in jou tweede kolom is wat jy voorspel gaan gebeur, so is jou begrote gedeelte, en dan het jy die derde kolom toon hoeveel werklik toe jy ingekry het of beseed. En hierdie waardes word ingesluit sodat die finansiële departement kan sien hoeveel daar werklik bestee is. Alright, om het behoorlik te kan vergelyk. Goed, state van inkomste en uitgawes is nou net om vir verskil te wys hierdie tussen 'n begroting en state van inkomste en uitgawes. State van inkomste en uitgawes wys nie vir ons voorspelde inkomste en uitgawes nie, hy wys vir ons die werklike goeders. So inkomste en uitgawes state van 'n besigheid dui gewoonlik waardes vir 2 maande of jare agter een volgende tydperke agter mekaar, dan vergelyk hulle dit met mekaar en die derde kolom is gewoonlik wat se veranderinge daar plaasgevind. Soos hierso is 'n algemene handelaars en daar is sy 2 vergelyking van sy 2 maande reg langs mekaar, maart en april, en sy inkomstes en sy uitgawes word daar gespesifiseer en dan aan die derde kolom wys vir jou die veranderinge wat plaasgevind het, dan is dit ook net makliker vir die ou om te weet waar moet hy bietjie afknyp, waar moet hy meer begroot en soos wat hy goed verander. En dan kyk ons vinnig na wins en verlies. Hierdie is sommer net 'n ouetjie se sakgeld. Hy kry R400 sakgeld en dan sal al sy uitgawes, toiletware, klere, ligtyd, snoepie geld, wat ook al, so sy inkomste is R400 en sy uitgawes is R370. Right. So wat is die leerder se wins wat hy oor het, Megan? Is dit nie 30 nie, Frank? Ja, dis 400 wat hy inkry minus R370, so hy R30 oor. Wanneer die inkomste meer is as die uitgawes, noem ons dit surplus of wins. Julle moet toch hierdie woord onthou, surplus. Hulle hou daarvan om te vra en 'n vraag stel, is daar surplus of 'n verlies? So weet toch, dit is, daar is nog oor, so dit is 'n wins. Ok, en wins of verlies is jou inkomste met jou minus jou uitgawes, moet nooit daai formule omruil nie. Hou inkomste eerste. Wee om die selle redes wat ons nou gewys het in daai vorige sommetjie. Het hierdie leerder 'n wins of 'n verlies, Dros? Juffrou, hy het 'n verlies, want hy het R400 gekry, maar hy het R420 uitgegee. Dis reg, so hierdie arme perd lye verlies, denk hy moet so bykie snuid aan sy ligtyd, dit lyk vir my bykie wild. Alright, so dit, en weer eens, as jy hierdie som doen, hou inkomste eerst, dis 400, minus uitgawe, sy 420, en dan bly daar, ons onthou jou minus daarin te sit, minus R20 tekort of verlies. Hulle hou daarvan om tekort op te gebruik as 'n term in plaas van verlies, so ken hulle maar net. En wanneer die uitgawes meer is as jou inkomste, is dit 'n tekort of 'n verlies. En daar is hy, dis die eind van hierdie prent. En volgende een, ons gaan weer oor inkomste, uitgawes, wins en verlies praat, maar dan is dit deel 2 en dis dit. En baie dankie julle ouetjies. Julle is die beste. En dan sien ons julle weer.
Dankie, bye. Bye.